Hallo en welkom by vandag se les oor entiteitsintegriteit in SQL Server. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe SQL Server verseker dat elke rekord in 'n tabel uniek identifiseerbaar is deur primêre sleutels te gebruik, 'n sleutelbeginsel vir die handhawing van akkurate en betroubare data. Entiteitsintegriteit is die beginsel dat verseker dat elke tabelry 'n unieke identifiseerder het, en hierdie identifiseerder kan nooit wees nie nul. In SQL Server word entiteitsintegriteit geïmplementeer deur die primêre sleutelbeperking, wat een of meer kolomme definieer wat elke ry in 'n tabel uniek identifiseer. Die primêre sleutelbeperking verseker dat waardes in die sleutelkolomme beide uniek en nie nul is nie, en SQL Server handhaaf hierdie reëls outomaties. Byvoorbeeld, in die stelling "Create table students, student id int primary key, name varchar 100 not 0 age int", dien die student id kolom as die primêre sleutel wat elke student uniek identifiseer en kan nie nul bevat nie. Waardes. Die voordele van entiteitsintegriteit sluit in waarborg unieke identifikasie van rekords, voorkoming van duplikaat of onvolledige data, en ondersteun referensiële integriteit wanneer primêre sleutels as vreemde sleutels in verwante tabelle gebruik word. En dit bring ons by die einde van ons les oor entiteitsintegriteit in SQL Server. Onthou, primêre sleutelbeperkings is noodsaaklik om jou data uniek, konsekwent en goed gestruktureerd te hou. Dankie vir die kyk en sien jou in die volgende video.